Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir die week vat ons in Efesiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie. Paulus en die Efesiërs. Maandag 26 Junie. 'N oproer in die Skouburg. Die stad Efese se rykdom en gewildheid het grootliks te doen gehad met die tempel van Artemis of Diana soos die Grieke haar genoem het. Hierdie tempel in Efese was een van die sewe wonders van die antieke wêreld. Die tempel van Artemis was 'n kolossale en magnifieke gebou met 127 pilare. Hierdie pilare was gemaak van vlekkelose wit persiese marmer wat vreeslik skaars en baie duur was. Elkeen van hierdie pilare was oor die 18 meter hoog. 36 van hulle was beeldhouwerk wat met goud oorgetrek was. Hierdie tempel was nie net 'n aanbiddingsplek nie, maar het ook 'n bank bevat, behuising en baie meer. Die toerisme besigheid het groot wins gemaak te danke aan hierdie tempel. Ons het gister gesien hoe die evangelie soos 'n veldbrand in die stad Efese versprei het. Paulus en die ander bekeerlinge se getuienisse was so effektief dat het begin het om die ekonomiese bedryf wat verband gehou het met die tempel van Artemis begin bedreig het. Ons lees in Handelinge 19 vers 21 tot hoofstuk 20 vers 1, waar 'n sekere silversmid met die naam Demetrius, wat afgodsbeeldjies van Artemis en die tempel gemaak het, sy mede-ambagsmanne bymekaar geroep het in die markplein. Hy het aangevoer dat die evangelie wat Paulus verkondig in die hele Asia en sê dat die beelde wat hulle maak nie ware gode is nie, nou ook in Efese verkondig word en maak dat mense nie meer Artemis aanbid nie en so 'n bedreiging vir die tempel en die stad en ook hulle ambag is. Hulle het opgeruk na die Skouburg wat sitplek vir 25000 mense gehad het. 'N groot menigte het by hulle aangesluit, baie wat nie eens geweet het waaroor dit gaan nie, en sleep twee van Paulus se reisgenote, Gaius en Aristarchus, saam. Die hele stad het in beroering gekom. Toe Alexander hulle wou toespreek, het hulle hom doodgeskree en vir 2 ure lank aan een geroep: "Groot is die Diana van die Efesiërs." Gelukkig het die stadsklerk hulle toegespreek en gewaarsku dat hulle op die punt staan om die wet te breek en hulle die wet moet toelaat om sy loop te loop as daar 'n beskuldiging teer hierdie manne is. En die skare het bedaar en verdaag. Daarna het Paulus besluit om Efese te verlaat en na Makedonië te gaan. Toe Paulus egter in Milete kom, het hy die ouderlinge van die gemeente in Efese laat roep en hulle toegespreek en gegroet. Hy het aan hulle meegedeel dat God hom gewys het dat hulle nie weer sy aangesig gaan sien nie. En hulle het bitterlik geween oor hierdie woord. Hierdie vergadering is aangeteken in Handelinge 20 vers 17 tot 38. Onder andere deel Paulus met hulle wat hom vreeslik bekommer. Ek lees van vers 28 tot 31. Hy sê: "Gee dan ag op julleself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, wat hy deur sy eie bloed verkry het. Want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julleself sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge spraak om die disippels weg te trek agter hulle aan. Daarom moet julle waak en onthou dat ek 3 jaar lank nag en dag nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie."
Waarteen denk jij, zou Paulus die kerk vandaag gewaarskeerd? En waarom? Kom ons bid. Hemelse Vader, is daar nog afgoed in mijn leven, waarin ek vasthou? Is daar nog afgoed in mijn leven, Heere, wat scheiding maak tussen mij en u? Ek bid, Heere, asseblief, Heer, soek mijn hart. Kijk, Heer, waar haar enige ongerechtigheid is. Kom in en was mijn skoon. Ek bid het in Jesus' naam. Amen.